Ek het 4 Tapputi parfume van my eie. Maar ek het 'n dankie sê geskenk gekry en ek het nog nie een van hierdie nie en dit was een wat ek so graag wou gehad het. Maar hierdie is nie net die parfuum nie. Dit is soos die gift pack wat saam met die perfume crème kom. Beleef net gou hoe mooi is hierdie. Kyk net hierdie verpakking. Hierdie ongelooflike mooi veldboks. En sy is Nefertiti. Kyk gou hierdie suikerbekkie detail met hierdie blommetjies. Maar die ding wat my oog trek die keer is hierdie botteltjie met die perfume cream. Ek het nog nie so een nie, so ek kan nie wag om te ruik hoe ruik hierdie nie. Hierdie ene is Zari. Kyk, dis so lekker dik room. Oeh, ja. Sjoe, dis baie lekker. Oh, I love this. I love this. Maar beleef net hierdie potjie, mense, beleef net hierdie potjie. So ek het nou nog nie voorheen die voorreg gehad om een van hierdie gift sets te hê wat die perfume cream en die parfuum inkom nie, maar oh, beleef net hierso. Ek word nie gesponsor deur Tapputi nie. My 4 Tapputi bottels wat ek het, het ek self gekoop. Hierdie was 'n dankie sê geskenk van iemand af en ek is net verlief op dit. Dit is net totaal en al vir my nie net 'n parfuum nie. Dit is nie net 'n parfuum nie. Dit is 'n experience van die verpakking tot die amazing stories. Ek wat iemand is wat hou van skryf, wat hou van dig, wat woorde doen. Hierdie is net soos beautiful geskryf en dan kom jy nou by hierdie luxury bottles. En never mind hoe mooi die bottles is, die parfuum wat daarin is, is net warm en intiem en romanties. So ek is totaal en al sold op Tapputi. No sponsorship, no whatever, net 'n genuine wow. En hierdie geskenk is een reuse bederf en dit is verseker my parfuum wat ek vir die dag gaan aansit. Hoop jy het 'n heerlike dag.